Hartlike welkom by Agri Monitor en my naam is Jacques de Tooy, die nuwe aanbieder hierso, en ek sien uit om vir julle my eerste episode vanaand bekend te stel. In die episode gaan ons kyk twee hoofpunte. Agra Speenkalf Kampioenreeks het afgeskop verlede week by die Windhoek skougronde en ons gaan kyk wat sê Paul Klein en Arnold Klein en Bank Windhoek oor hoekom hierdie reeks so belangrik is vir die Namibiese vleisbeesmark. Dan ook volgens vir François Steinberg, sy en haar span van Enjoy Travel en Synergy is nou al die lang pad aangepak tot daarso by Nampo Park in Bothaville. Volg gerig ons Facebookblad, gaan kyk of julle die windpompe sien wat hulle daarso opsit en dan as julle kan raai hoeveel windpompe, dis nie een nie, hoeveel windpompe hulle raak gesien en afgeneem het, staan julle kans om R1000 geskenkbewys van Explorer te wen en dan ook 'n 5 jaar lidmaatskap by Enjoy Travel. Geniet dit en ons sien vir julle vanaand.